jaar sit ek in Jesus se tyd alleen. Dis nou te buiten werk is. I'm going to spend the first 20 billion years, I'm going to have conversation with the King of Kings. Julle kan maar die tou gaan staan. Want julle kan nie vanmôre gesing as ek julle bly is om op pad hemel toe te gaan. Ek is bly. Wie julle is nog saam met my? Amen. Julle was saam met Jesus toe nog bedoel. Baie dankie vir die sê.
ons is in oorwinning, hoor. Amen. Prys die Here. Het is lekker als ons so kan sing en ek gewaar die salm van die Here. Het is so wonderlik. Het is so prachtig. How big is God? Dat die mense maak God so groot. Die groot prediker in Amerika wat sê die Here is omtrent so 5 voet 8, 5 voet 7 duim hoog. Wat 'n leuen is dit nie? Die woord van die Here sê God vul die heelal. En die heelal is iets soos 90 biljoen ligjare wyd. Enige kant toe wat jy beweeg van aarde af na enige rigting toe, so omtrent 45 biljoen ligjare. En die Bybel sê God hou daai heelal in sy hand. Amen. So ek weet nie van jou nie, maar die God wat ek dien is enorm. Amen. Halleluja. Vanmorgen, al is het net één ding in jouw leven, net één ding. Vat die ding vanmorgen.
daai goeie ding en sê vir die Here, Here, hierdie goeie ding, ek bring U eer vanmôre. Here sê die Vader. Here sê die Seun. En aan U o Gees van God, die Halleluja. Jesus het iets vir ons kom doen.
Vader, word verheerlik in die oomblikke in ons midde, is ons kinderlike gebed in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser en Here. Amen. Amen. Prys die Here. Kinders van die Here, terwyl ek staan, sien ek die bome. Sien ek bo die tabernakel 'n troon. En ek sien een soos die seun van die mens aan die regterkant van die troon staan. En dan gaan die hemel bo die tabernakel oop. En ek sien daar lig uit die hemel uitkom. En onder hierdie troon is daar vuur en ek sien hoe die vuur en die lig in die tabernakel inloop. En ek sê, Here, wat sien ek, Here? Wat wys jy my, Here, wat moet ek sien vanoggend? En die Gees van die Here sê vir my, gaan sê vir my kinders. Julle sien hoe die wêreld agteruit gaan. Julle sien hoe die wêreld val en almal maak gereed om te sterwe, maar nou is ek God vir jou en daar is vuur wat ek in die hemel vir jou gaan gee. Daardie vuur gaan my op aarde sigbaar maak deur jou lewe. Ja, spreek die Here. Ek gaan jou nie verbygaan en jou nie 'n deel van my gee nie. Ek gee aan elkeen, nie moet baat en nie maar moet oorvloed. Ek is die Here God van hemel en aarde en hou tot oop die hemel oop skeer vanmôre. En sal ek in jou binne wees, daar sal lig wees wat uit jou vloei en my vuur sal tasbaar vanmôre in jou binne wees. Ek is die Here God van hemel en aarde en daar waar dit duister is, daar is ek lig in jou midde. Wees vanmôre vol geloof, my kind. Jy wat dink, ek het jou misgekyk. Jy wat dink, ek gee aan ander om nie vir jou nie. Wees vanmôre gereed om te ontvang uit my hand, want ek is jou God. Hallelujah! Hallelujah! Yeah, yeah!
Here vir die goddelike teenwoordigheid. Dankie Here dat ons vanmôre kan hoor. U Gees is in hierdie tabernakel. Ek wil nou bid Here dat u hierdie kort woord in my hart lewendig sal maak, dat ek dit lewendig sal oordra en dat dit lewe sal skep in elke hart wat dit sal ontvang. In die naam van Jesus Christus die Here, en ek dank U daarvoor. Vader, word verheerlik vanmôre. En die volk van die Here sê amen. Amen. Baie baie dankie, kan u sit plek neem. Ek weet nou regtig nie wat maak ek hier vanmôre. Ek het met jou my boodskap bespreek, Pastoor Derry, en jou gepraat oor my preek. Ek wil hier met onthou wat hierdie twee manne geprofeteer het vanmôre. In die Gees van God vanmôre. Ek weet nie wat om te sê nie. Halleluja. Ek weet nie wat om te preek nie. Julle maak nie reg nie. Jy ook. Elke Sondag nou word my boodskap vir die tyd uitgeprofeteer. Wat moet ek nou doen? Amen. Halleluja. Hè? Repeat. Wat moet ek nou doen? Ek wil net vir jou sê vanmôre, God weet, soos verlede Sondag, gaan die Here vanmôre iets vir jou gee wat jy nog nooit in jou lewe gehad het nie. Halleluja. Ek het afgesonder en ek wil vanoggend vir jou iets sê. Gister het die krag weer afgegaan by ons vir 2,5 ure. Was dit 2,5 ure? En ek verwag dat die krag sal aangaan hierby ten minste by 8 uur se kant en ek kom in die my studeerkamer, spreekkamer, konstestorie, noem dit wat jy wil. Kom ek in en ek gaan sit en toe ek gaan sit, vat ek my pen en ek begin skryf. En by dit was so 7:50 en by so 7:55 het ek die hele boodskap neergeskryf wat die Here my hart gegee het. En dit wat die Here my gegee het, is presies nou wat hierdie twee manne vanmôre kom uitprofeteer het. Amen. Ek wil net vanmôre hoor, die Gees van die Here is in hierdie tabernakel. Amen. En ek wil net vanmôre besef dat hierdie gemeente is nie 'n gewone gemeentekie wat kerk hou nie. Ons is 'n gemeente wat die Here dien in Gees en in waarheid. Halleluja. En ons is hier vanmôre in sy teenwoordigheid om te ontvang en sy hande dit wat ons nodig het in Jesus naam. Halleluja. Die wind is uit my seil uit. Mag ek probeer? Ek wil net hierdie boodskap bedien sodat julle kan hoor en julle kan maar op my notas kom kyk wat hulle geprofeteer het staan geskrywe. En ek wil net hê julle moet weet dat God vanmôre iets vir jou gaan doen. Sê vir die persoon langs jou, God gaan vanmôre iets vir my doen. En ek wil hê jy moet dit glo. En moenie lag oor nie. Want dis nie 'n grap nie. Amen. Dis in God die heilige waarheid. Halleluja. Ek wil begin vanmôre deur te sê ek preek vanmôre my 11de boodskap oor die Josua reeks. En ek wil hê ons moet vanmôre weet dat as die Here my lewe spaar volgende week en Sondag sal ek moontlik klaar maak die 12de week, 3 maande. Ons het die afgelope tyd uit Egipte beweeg. Ons het in Gilgal gekuier. Ons het deurgetrek in die Jordaan. Ons het die mure laat val in Jericho. Ons het verlede week aanskou hoe die Here sonder toedoen van mense hande mense kom bedien het in hierdie tabernakel. Ons is vanmôre hier in die beloofde land besig om in besit te neem dit wat wettelik aan ons behoort. Kan ek amen kry? Ja. En broeder en suster, ek wil vanmôre vir jou sê wat die
vir julle. Die Here het my gesê dat in enige nasie en enige volk is daar leiers. Is daar 'n weermag? Is daar gewone burgers van die land? En terwyl ek die Here se aangesig vanmôre soek met betrekking tot hierdie boodskap, toe sê die Here vir my dat ek moet vir die mense sê dat hy sien dat in hierdie beloofde land waarin hulle beweeg het, nie almal die voordeel geniet wat God vir hulle beplan het in hierdie land van beloftes nie. Nie almal gebruik hierdie land tot hulle voordeel nie. Nie almal kom in die huis van die Here en sê, Here, ek is hier om my deel te ontvang en ek gaan dit vat in die naam van die Here nie. Daar is mense wat inkom en net so leeg uitgaan. En die Here sê vir my, ek moet vir julle vanmôre sê, dat in hierdie nasie, in hierdie gemeente, in hierdie volk, is daar leiers, is daar 'n weermag. Hierdie weermag beklei deur vasting en gebed vir die gewone lidmate wat dit nie kan doen nie. En die Here sê vir my, ek moet vir jou vanmôre kom sê, dat die weermag wat in hierdie gemeente is, die bidders, die manne en die vroue wat kom bid, die manne en vroue wat vas, die manne en vroue wat die aangesig van die Here soek, hulle is die weermag van die Here. En die Here sê, ek moet vir jou vanmôre sê, dat hierdie bidders juist bid, dat elkeen van julle vanmôre hier die volheid van die Godheid deuragtig moet raak. En alles wat die Here vir julle beplan het, dat julle dit deuragtig sal wees en wandel in die blydskap van die Here. En ek bly ons het vanmôre hoor, wat die Here vir my gesê het, want ek wil nie meer byvoeg wat die Here gesê het, wat hy nie gesê het nie, want hy klaar dit geopenbaar. Ek wil ons het vanmôre hoor, dat God in hierdie beloofde land, waarin ek en jy nou is, want ons is mos deurgetrek, is dit nie waar nie? Egipte is nou mos agter ons, die wêreld is nou mos agter ons, die sonde is nou mos agter ons, die ongelukkigheid is nou mos agter ons, halleluja. In hierdie beloofde land is daar spreekwoordelik melk en honing en vrugte en oorvloed en alles wat God beloof het is tot ons beskikking. Maar die Here het my gewys dat nie almal in hierdie land deel het aan hierdie heerlikheid wat die Here vir ons beplan het nie. Nie almal geniet hierdie volheid wat die Here vir ons gegee het soos die twee profete vanmôre dit uitgeprofeteer het nie. En ek wil jy moet vanmôre weet, God is hier om vir jou te gee vanmôre ver bo wat jy bid of dink, want in hierdie beloofde land wil God nie vir jou sê nee nie. Hy wil vir jou sê ja, my kind, elke belofte, elke woord uit my mond uit is ja en amen. Halleluja. Die Here praat gisteraand met my en ek skryf en ek begin bly raak. En die Here sê vir my, gaan sê vir jou mense vanmôre, ek wil weer begin bly raak oor hulle. En ek verstout om te dink ek het ergens al so iets gepreek vir julle, maar vanmôre kom die Here met 'n nuwe boodskap. Bly vir my na Deuteronomium 30 toe asseblief. Deuteronomium 30. Ek gaan 'n paar verse saam lees, daarna 'n kort woord. Volgende woorde sê, jy moet dit onthou, God het 'n spesiale doelwit met ons in die beloofde land. God het 'n plan met ons in hierdie beloofde land. En ek wil hê jy moet weet dat daar is 'n span manne en vroue op 'n woensdag aand en op 'n vrydag aand en 'n vrydag nag en 'n saterdag en 'n sondag wat vir jou bid. Van die Here vertrou vir jou lewe. Dat jy in hierdie uur die volheid van wat die Here ons beloof het, dat jy dit sal geniet. Ek hou nie daarvan om te veg deur die week in gebed en in vastinge voor die aangesig van die Here te lê en dan Sondag vir Sondag te sien hoe die duivel my mense seermaak nie. I think I've had it. Ek het die streep getrek. Ek het met die Here dit saak uitgemaak. Dit
gaan verander. Soos die profete vanmôre het geprofeteer, het die Here vir my gesê dit gaan verander en ons gaan uit die hand van die Here sy volheid geniet wat hy vir ons geplan het. Luister mooi na die woord van die Here. Is julle by Deuteronomium 30? Ek lees vanaf vers 9. Ek wil julle met vanmôre elke woord glo wat ek lees, sal julle dit doen? Asof dit wat uit my mond uitkom nie die woorde van 'n man is nie, maar die woorde van God. En die Here, jou God, sal die slegte aan jou oorvloedig gee. Wat staan in julle Bybel? Die goeie. Wie van julle is vanmôre bereid om die masker af te haal en vir my te sê dat die afgelope maand of twee slegte dinge in jou lewe gebeur? Kyk al hierdie hande. Slegte dinge het gebeur in ons lewens. Moeilike dinge het gebeur. Maar in hierdie beloofde land is dit 'n land waar die Here sê en die Here jou God sal die goeie aan jou oorvloedig gee. Halleluja. Amen. Siekte kom nie van God af nie, man. Sonde kom nie van God af nie, man. Ketens van bindings uit die put van die hel kom nie van God af nie. Amen. Hy sê in die vrug van jou liggaam en in die vrug van jou vee en die vrugte van jou land, van die Here sal weer oor jou ten goede bly wees. Halleluja. Soos hy bly was oor jou vaders. Halleluja. Weet jy wat? Dit verbly die Here om goed te doen aan sy kinders. En ek wil vanmôre vir Satan sê, Satan, jou streep is getrek in Dunamis. Die Here God gaan weer bly wees oor almal van ons en hy gaan ons verheer om aan ons goed te doen in hierdie uur. Hy sê, as jy na die stem van die Here jou God luister, om sy gebooie en sy insette te hou, wat in hierdie wetboek geskrywe is, as jy jou tot die Here God bekeer, met jou hele hart en met jou hele siel. Jy sien broer en sister, al rede hoekom met jou moet sleg gaan, is omdat jy ongehoorsaam is. Al rede hoekom met jou sleg gaan, is omdat jy ongehoorsaam is, en die wet van die Here nie nakom nie. En jy sal vir my sê, maar ons leef nie meer onder die wet nie. Ek stem met jou saam, maar Jesus het gesê, die hele wet word vervul in een frase. Jy moet die Here jou God lief hê met alles wat binne jou is, en jou naaste moet jy net so lief hê. Amen. So dit lyk vir my vanmôre as slegte dinge jou oorstorm en jou vashou vir maande aan een, daar is dalk kort en fout met die gehoorsaamheid tot liefde. Amen. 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 Kan ek amen kry? Amen. Dis die waarheid, want ons besluit ons wie ons wil lief hê. Ek like my ander skoonseun beter as hy. En ek like ou Gawie meer as vir ou Benny. Want ou Gawie bring vir my jam so nou en dan. Amen. Amen. Of eina. Ons kies mos wie ons wil lief hê. Ek wil vir jou sê vanmôre, die hele aksie van God, die hele werking van God gaan oor liefde. Amen. Ek glo God het my lief. Amen. Ek weet God het my lief. Amen. En omdat hy my lief het, is ek lief vir elkeen van julle wat hier is vanmôre. Jy sê my sê dis onmoontlik, dis heeltemal moontlik. Want ek kan nie anders nie, want die liefde van die Here vul my lewe en my wese, wat God sê, as jy die gees van die Here Here het, het jy die liefde van God in jou lewe. Amen. Amen. Halleluja. Vanmôre wat ek na jou toe kom en vir jou sê, vanmôre as jy op die regte plek, God gaan vir jou gee. Amen. Is dit
dinge wat God wil hê ek en jy moet besef vandag. 1. Dat God wil hê ons moet oorvloedig ontvang in die beloofde land. Dis nommer 1. Nommer 2 is dat God homself wil verbly oor my en jou ten goede. Al wat God vra van my en van jou is wees gehoorsaam. Nou kan ek nie groot hande klap en nou offer en 'n amen en haleluja aan die sien maar dis sou die werk wat ek moet doen. Amen. Kom ons wees eerlik vanmôre, elke ding wat in jou lewe verkeerd gegaan het, het jy ergens ongehoorsaam gewees aan iets. Amen. Ek preek vir die mense wat nie hier is vanmôre nie. Ek hoop julle verstaan dit. Al wat die Here wil hê, kom ons wees gehoorsaam. Amen. Die Bybel sê vir my baie duidelik, nie deur krag, nie deur geweld nie, maar deur die Gees van die Here. Amen. En ek wil jy moet weet, daar is man en vrou wat woensdag en vrydag veg in die gees, dat die Here jou die volheid sal gee. Die van julle wat nie kan kom veg nie, die van julle wat nie by vermoë is om te kom veg nie, ons verstaan dit, maar ek wil jy moet vanmôre weet, dis nie nodig vir jou om in hierdie leemtes te lewe nie, want die Here wil vanmôre homself verbly oor jou lewe. Amen. Deur aan jou goed te doen. Amen. Ek wil hier met vers 11 saam met my lees. Want hierdie gebod wat ek jou vandag beveel is vir jou nie te swaar nie en is nie ver nie. Hoe moeilik is dit om mense lief te hê? Kom aan, kom ons wees eerlik. Weet jy raak siek as jy mense haat? Om mense te haat maak jou siek man. Jy word wakker en jy begin veg met hulle, is dit nie waar nie? Jy weet nie mos waarvan ek praat. Hè? Jy vir ons veg so met arme Eskom. Dat ons eers gaan slaap in die hand. Hè? Hy klomp dom. Maar ek wil jy moet weet dat hierdie gebod is nie ver nie. Hierdie woord is nie ver nie. Die Bybel sê vers 12, lees gou saam met my, ek wil klaarmaak, die Here wil 'n wonderwerk doen. Dis nie in die hemel nie. Ek wil hê jy moet vanmôre weet, dit waarna jy soek is nie in die hemel nie. Sodat jy moet sê, wie sal dit vir ons na die hemel opklim en dit vir ons gaan haal en ons dit laat hoor dat ons dit kan doen. Dis nie in die hemel nie. Dis ook nie oor kan die see nie en nie in Amerika nie. Sodat jy nie hoef televisie te kyk en al die leuns op TV en te luister en glo nie. Enough, amen. Ek hoor partykeer dan 'n belangrike ou van Amerika wat Suid-Afrika toe kom en dan op WhatsApp hulle my sê, "Ja, ek het nou gister weer so WhatsApp gekry, groot of feit." Gaan nou daar, ek weet nie waar Boksburg ergens wees nie. Daar's die datums en daar's dit hierdie groot profeet. Ek het vanmôre genoeg profete in die kerk. Amen. Amen. God het vanmôre klaar geopenbaar van die woord. Nou waarvoor wil ek met op grond hardop agter? Dis babietjies wat agter sulke mense aan hardloop. Amen. Babietjies. Maar as jy en ek weet waar ons hoop vandaan kom, ons weet vanmôre, dis hier. Dis nie ver nie. Luister mooi. Sodat ons van die hemel opklim is ook hieroor kan die see nie. Wie sal vir ons oor kan die see oorvaar om te gaan haal en ons dit laat hoor dat ons dit kan doen nie. Maar baie naby jou is die woord. Baie naby jou is die woord. Die woord is waar. Die woord is in jou mond en in jou hart om dit te doen. Wat sê 1 Petrus 4 vers 11?
Dit staan duidelijk geschreven. Als iemand spreekt, laat het wees soos woorde van God. Amen. Woorde van God. Iemand WhatsApp mij gisteren, een grappies, en ek kyk maar, ek in die eerste lijn lees om die ding op te maken. En daar staan iets geskryf soos dit. Is die vrou vra die man, hoekom is jy so vroeg by die huis? Die baas sê, ek moet hel toe gaan. Ek wonder of die hel grap is. Ek wonder of die hel een grap is. Ek het onmiddellik uitgevee op my voor, van die hel is nie een grap nie. Daar is miljoene, miljoene mense op pad soen toe. Omdat hulle nie die voorrecht het wat ek en jy vanmorgen het, om die woord in ons mond en die woord in ons hart te kan heen nie. So wanneer jy spreek, broer, wanneer jy spreek, sister, spreek die woord van die Here, want dit wat uit jou mond uitkom, is in jou hart. Amen. Halleluja. Halleluja. Ek wil vanmorgen vir jou sê, kind van die Here, die apostel Paulus praat ook daarvan, maar gaan hulle soet, maar ek wil eers na Jeremia 32 toe gaan, is julle daar? Jeremia 32. Ek wil hier met vanmorgen weet, dit wat die profete geprofeteer het, gaan vanmorgen gebeur. Ek wil hier ons moet verstaan, die woord van die Here is in ons mond, in ons hart. Ons hoef nie vanmorgen werkelijk hemel toe te gaan, om iemand op te stuur om het te gaan haal nie. Dis reeds hier. Amen. Halleluja. Het is in my mond, is in my hart. In my hart is daar een lied van oorwinning. Uit my mond kom daar die lied oorbaar. In my hart is daar een bekeringshart. Uit my mond uit kom belijdenis van sonde. Halleluja. In my hart is daar een liefde vir die sonde. Uit my mond uit kom daar een boodskap vir hom. Is dit waar? In my hart is daar een woord dat deur sy wonde het daar vir my genesing gekom. Uit my mond kom daar een woord wat sê, ek glo in die genesende kracht van Jesus. Amen. Het is in jou hart, het is in jou mond, broer. Het is in jou hart, want dit wat uit jou mond uitkom, is in jou hart. So in jou hart is al die grapjes oor die hel. In jou hart is al die grapjes oor alle vrouwens en mans en uitgemos. Maar jou hart moet vol wees van die Heer. Hoekom? Want die Heer wil hom verblij oor jou, soos jy die beloftes in besit neem. Amen. Is jy nog met my vanmorgen? Is jy by Jeremia 32? Ek lees vers 38. Hierdie is een kodisiele uit die nieuwe verbond uit. Hierdie is een kode siele uit die nieuwe verbondheid. Ek wil hier met saam met dit lees. Halleluja. Ek is so opgewonde. God gaan vir iemand iets groots doen vanmorgen. Die Bybel sê Jeremia 32 vers 38. Is julle met my? Kom ons lees dit saam. En hulle sal vir my een volk wees. En ek sal vir hulle een God wees. Ek sal hulle een hart. Ons is veronderstel vanmorgen om allemaal wat hier is, een hart te heen. Ons is veronderstel om als die volk van die Here een hart te heen. Is dit waar? So jy moet jou hart in lijn met myne kry, en ek moet my hart in lijn met joune kry. Daar is een God, daar is een Vader, daar is een geloof, daar is een Here, daar is een doop. Kan ek aan my kry? Een hart, een Jesus, halleluja, die een wat op Golgotha gesterf het, amen, en ek sal hulle een hart en een weg gee, om altyd te vrees, hulle ten goede, en hulle kinders na hulle. Sien, ek weet, daar word in die uur gepreek, dat ons hoef nie God te vrees, ons hoef nie bang wees vir my, want hy is vir ons papie. Rarig, jou papie, my papie, die wurms het hom al geëet, God is nie my papie nie, ok, kan ek het weer sê, God is nie jou papie nie, God is heilig, God vir die hele al, hy is een verterende vuur, hy is die God, waarvoor die engele hardloop en vlieg en sing, heilig, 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 is die Here God almagtig. Amen. En dink as ons net weer wil voordeel
beeld van God af. En kom ons respecteer en vrees om en aanbid om vir wie hy is. Amen. Amen. Hy is een groot heilige God. As ek nou in sy troonkamer toe gaan, gaan ek met vrees en bewering na hom toe. Want ek weet hoe die Heer praat. Heilig is die Heer. Dan vers 40. En ek sal een ewige verbond met hulle sluit. Dis die nieuwe verbond. En ek sal my van hulle nie afwend om aan hulle al die slechte dinge te stuur. En ek sal my... Waar is ek nou? Broer en sister, ek neem het oor. In hierdie land van beloftes, in hierdie beloofde land, is daar een God, een heilige, almachtige God, wat die volgende vir my en vir jou sê. Luister mooi wat sê vir ons. Ek sal een eeuwige verbond met hulle sluit. Halleluja! Halleluja! Hierdie verbond, weet jy waar is hierdie verbond? Hierdie verbond is in my hart en hierdie verbond is in my mond. Stem jy saam vanmorgen? Ek sal een eeuwige verbond met hulle sluit, dat ek my van hulle nie sal afwend om aan hulle goed te doen nie. Halleluja! Halleluja! Ek het een verbond vanmorgen, dat die Heere nie sal afwend om aan my goed te doen nie. Ook dat ons kan die Heere beter hulle klap op. Jy verdien die beste. Jy verdien om die God goed gedoen te word. Jy verdien om die Heere kos en geld en geluk en liefde en raar en oorwinning en geneesing en die beste wat die Heere jou kan gee. Jy verdien het. Want God het een verbond met my kom sluit. Amen. Ek hierdie man in die stad het een verbond met God. Hy het om meteen jou eerste aan my gegeen. En weet jy wat is wonderlik van hierdie verbond? Hy het my nie geraadpleeg nie. Hy het in my toekom gesê, Pieter, kom ek in hier sit gauw. Kom ons hou een beraad oor hierdie nieuwe verbond wat ek wil doen nie. Want as ek geweet het wat hierdie verbond sou kos, het ek gesê nie. As die Heere na my toe gekom het, het my gesê, Pieter, kom ek en jy sitte met jy, ek wil met jy nie jou praat, soos Abraham, jy het God toen met Abraham gepraat. Wat een voorrecht. En as die na my toe gekom het, my gesê, Pieter, kom ek en jy sitte, kom ons in die tafel, kom ons kan in die raadsal recht, en die beraadsal recht, dan kom sit gauw met jy by my. Kom ek en jy praat oor die nieuwe verbond, ok, Heere, waarover gaan dit? Man, het is een verbond, wat ek met jou wil sluit, ne, en in hierdie verbond, gaan ek jou God wees, jy weet wat dit beteken, jy gaan my God wees, doe ek so blij. Maar weet jy wat Pieter het gaan, dit is nog iets, nog iets. Ek gaan dit in jou hart gee, dat ek in jou, ons twee harte een sal wees, dat jy my kan vrees, Heere is nie een probleem nie, no problem. Ek gee die om nie, ek sal die vrees, Heere, maak my hart net een met wie, dit is 100%. Hy sê, Pieter, dan gaan ek nog iets bysit, ek sê, wat is dit, Heere? Ek gaan nog iets bysit, weet jy wat gaan ek bysit? Ek gaan my nie afwend daarvan, om 24/7, aan jou lewe, aan jou goed te doen nie. En dan gaan ek opspring, en ek sê gesê, Heere, halleluja, prijs die Heere, die Heere gaan nooit homself afwend van my af, om aan my goed te doen nie. En dan vertel hy my al die mooie dinge van hierdie verbond, en hy gaan my sonde vergewe, as ek prijs die Heere, en hy gaan my sonde, nooit weer aan my sonde dink nie, dank God daarvoor. En dan kom hy by einde en sê vir my, wat Pieter en Rutger vir jou sê, wat het gekos. En dan so hy vir my gesê het, sê hierdie persoon aan my kant heen, sê ek sê, nou, dit is die Seun, dit is Jesus, ek sê, hy gaan kom, en hy gaan sterf, en hy gaan geslaan word. Hy gaan vernieuw word, en hy gaan naak in die kruis hang, gaan ontspot, gaan het toe aan sy kop sit, hy gaan hom saam, hy gaan een machtom van wond op sy rug wees, hy sal sy nieren kan sien, hy gaan hy ook kruis draag tot op een hevel, en hy gaan spikkers in sy handen slaan, en hy gaan hang, en hy gaan hang, en hy gaan hang, en hy gaan hang, en op die einde van die dag gaan hulle spies om het steek, om seker te maak, is reeds dood. Dis wat het gaan kos, Pieter. Weet jy wat so sê?
So sê nie dan. Dan sê ons. Ek kan nie sien dat die God in die hemel moet afkom en een mens word en in my plek sterwe oor my sonde, oor my ongeregtigheid. Ek sê gesê, Here, straf my, want ek verdien dit. Weet jy wat sê? Ek sê, ek nie saak met jou nie, Pieter. Nie saak met jou nie. Ek gaan dit anyway doen. Want ek wil jou God wees. Ek wil God doen aan jou. Ek wil die een wees wat jou draag. Ek wil die een wees wat jou gezond maak. Ek wil die een wees wat my nie sal afwen om aan jou goed te doen. En ek sal my vrees in die water gee, so dat hy nie vir my sal afwen nie. Nou vers 41, hy sê dan, Pieter, ek sal my oor jou verheug om aan jou goed te doen. En ek sal jou duurzaam plant in die land van beloftes, met my hele hart, met my hele ziel, sal ek aan jou goed doen. En ek wil jy moet vanmorgen een ding hoor in die Heere vanmorgen. Dis nie nodig dat jy soos een gestrafte man of vrou op die aarde moet loop nie. Dis nie nodig dat jy soos een verwerkte mens op die aarde moet loop nie. Dis nie nodig dat jy moet zwaar kry en verneder word en vertrap word en siek wees en beklanswaardig wees nie en naak wees nie, terwyl Jesus Christus deur sy bloed een nieuwe verbond bewerkstellig. Kind van God, dis nou tyd om die Here te vertrou.
Die profeet het vanmorgen gesê, vertrou my. Geloof my, is dit wat hulle geprofeteer het? Weet jy dat God vanmorgen in die plek is? Amen. Weet jy dat God vanmorgen in die woord weer eens kom bevestig het, soos verlede week? Dan weet ons dat God is vanmorgen hier. En hy gaan hom nie langer afwend om aan jou goed te doen. Kom ons bid saam. Halleluja. Vader, wat zal ik van hierdie dinge sê? As God vir my is, wie kan teen my wees? Hier het duidelik vanmorgen hierdie boodskap, wat u my 10, 12 minute gestrand gegee het, het u duidelik om bevestig weer eens vanmorgen. En ek wil in die eerste plek al die lof en al die eer en al die prijs aan u gee, dat u dit goed gevind het om my te gebruik het gestrand, om met my te praat, om die boodskap voor te bereiden. Ek wil die eer gee vir die manne, wat die stem van die Here gehoor het vanmorgen, om die boodskap te bevestig. Ek wil die eer bring vanmorgen, Here, dat daar een nieuwe verbond is, en u gaan u self afwend daarvan, om aan hulle wat voor my sit en achter my sit, goed te doen nie. U gaan u self verheug, om aan ons goed te doen. En Heer, ek wil vanmorgen vir u sê, u is God, bo alles. En ek wil vanmorgen al die eer en die lof en die prijs en die aanbidding aan u gee, want het kom u toe. En Heer, ek wil vanmorgen vra, dat die Heilige Gees nou van hart tot hart sal beweeg. En daar waar u is, en daar die hart, en die sien vanmorgen, hierdie persoon is nie in oorwinning, soos u dit beplan of bepaal het nie. En u wil goed doen aan hierdie persoon, wil ek vra dat u daar die persoon net nou sal voor hem toe bring. Want ek glo dat u wil oor ons juig met een gejubel vermoord. Vader, dankie vir hierdie diens, en dankie vir hierdie woord. Kind van die Here, terwyl jy daar sit, die oog gesluit, die hoofd gebuig. Ek gaan vir jou belofte uit Godse woord uit lees. Ek wil nie met so toe blaai nie. Ek net nou my Bybel geoop maak om so toe te gaan. Die Heer het my herinner aan hierdie belofte. Maar ek wil jy met een baie mooi luister. Luister mooi met jou ore gespits aan die woord van die Heer. Ek lees een belofte uit Sefania, die derde hoofdstuk. Ek lees vanaf vers 17. Die Heer, jou God, is by jou, een held, wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou, met blydskap. Hy swyg in sy liefde. Nou, te meer as ek net vir jou sê, wat hy frase beteken, hy swyg in sy liefde, hy kyk voorbij al jou foute, want die bloed van Jesus, het jou gereinig. Hy juig oor jou, met een gejubel. Die wat bedroef is, ver weg van die fees, versamel hy. Hulle behoort by jou. Die smaad druk swaar op hulle. Kyk, in die tyd sal ek met al jou verdrukkers handel. En die wat krepel is, sal ek red. En die wat verjaag is, versamel. En ek sal hulle maak tot de lof en tot de roem, wie se skande oor die hele aarde was. In die tyd sal ek julle aanbring. Ja, in die tyd, wanneer ek julle versaam, want ek maak julle tot de roem en tot de lof onder die volke van die aarde, wanneer ek voor julle oë julle lot verander, spreek die Heer. Dis die belofte van God aan hierdie gemeente vanmorgen. Ek wil vanmorgen speciale uitnodiging maak. God wil hom verheug oor jou lewe. Ek gee nie of het een klein dingetjie is wat jou plan of het een groot ding is. God het beplan dat jy moet oorvloed en oorvloed van lewe moet hê. God wil jou oorvloedig in hierdie land elke belofte in hierdie boek
laat geniet. En as jy vanmorgen weet, dat jy is deel van hierdie mense wat vir ons woensdag aan de veg, en vrydag aan de veg, en jy weet, dat jy sukkel om by hierdie volheid uit te kom, dat jy alles kan geniet wat God jou wil gee, en jy weet vanmorgen, dat jy het God nodig om jou te red, uit jou omstandigheid uit, dan wil ek jou vraag van het voor toe te kom, nou, in die naam van Jesus, nee, as die Heilige Geest jou trek om te kom.
Here, in die naam van Jesus, kom ons steen die vijanden in hulle lewe. En dan sê vir jou Satan, die Here bestraf jou vandag. En in die naam van Jesus, weerstaan ons jou. Ons onderwerp ons aan die Here vandag. Al sy denk van liefde. En ons weerstaan jou. En ons verklaar vanmorgen in Jesus naam, dat God van hierdie oomblik af nie daarvan ons sal afwend om aanhouding aan ons goed te doen. Want dit is sy woord. Jylle hart, met jylle siel, spreek die